ons begin ons vooraf sang vir oggend ook met die sing van die baie mooi kerslied, Herders op die Ope Velde. Kom en sing daar in die water saam. Een van die baie mooie kersliedere, ook uit die Engelse liedere skat, is kom kinders besing met een vrolijke stem. Ons gaan terwille van tyd net twee versies daarvan sing. Ons gaan ons inleidende sang tot die eredienst afsluit met die sang van een variatie van die Ons Vader. Baie mooie toonsetting van hierdie gebed en ons gaan dit staande sing, asseblief. Baie dankie.
Van my kant af, goeiemôre. Het is goed om hier te wees. Dankie vir die sang, Chris, hierdie ons vader, is mooi gebed. Kom ons sê vir mekaar dan minstens môre langs mekaar, en sê vir mekaar, het reën lekker, ek het die Piet my vrou weer oor skree, ek dink hy het nou gumboots aan, soos hy nou skree. Ek gaan deur die afkondigings, u is welkom, ons het dit afgehaan, is daar iemand wat niet is? Hierdie lekkerkies raak al hoe meer, ons gaan maar die 24ste of 25ste uitdeel vir kerspresentjies. Niemand. Goed, die collecte by die deure gaan vir die gevangenisbediening. Ek wou iets gesê het, dat dit nogal belangrijk is, want as mense wat tronk toe gaan, maar ek gaan niks daarover sê nie, lewer 'n bydra vir die gevangenisbediening. Dis nodig dat die wat gaan daar toch versorg sal word. Dan die dankoffers is belangrijk, die 10de maand, baie dankie so ver, jy sien dit daar. En dan, ja, as die verjaarsdag maaikies is, kan hulle ook lekkertjies uitgedeel het. Nie. Dan die sangdienst, ons het twee dienste in 'n sin wat heeltemal verskillend is. Volgende Sondag, die meer formele, traditionele een met lied en sang, onder leiding van Chris en die kamerkoor en verskeie persone wat gaan deelneem ook daar. En dan, ja, die Sondag daarna, ek hoop nie, dis symbolies nie, Joshua, na die reën, moet ek maar tydens die reën maak, is baie welkom, jy word hartlik daarin uitgenooi. En dan, belangrik, die ete van vanmiddag, 5:00, onthou asseblief, drink goed en glase, jy sien dus reeds die feestelikheid is daar gereed, om deel te wees en mekaar te deel ook in die gemeente ete van vanmiddag. Dan die pamflet wat beskikbaar is, gaan oor rou en geneesing. Self, as jy weet, of dit nodig het, of hoe ook al kry gerus daarvoor. En dan die blomme van die week, die lys is nog daar. Ek het nou nie die persoonlikheid van Nico om allemaal te dreig en te sê, kom vul in of ek skryf julle name opie. Maar asseblief, Marina, vul die lys in. En dan by die punt van die blomme, nee, ek is nog, Marina, so raad, jy kan maar rondbeweeg, van die blomme, ons weet van geen siekes nie, maar wat ek toch maar vraag, om Jannie Skoeman, Rian se pa, is oorlede, so dalk sal het goed wees, as iemand vir hulle, blom kan vat, is daar iemand wat dit sou kon doen? Dankie Willem. En die diens is donderdag 11:00, hier in die kerkgebouw, dan het ons een bosie blomme oor, daar wat iemand iets weet of iets of iemand wil neem, kan jy dit gerus kom neem, asseblief. Dan die afkondigings gaan se wyse van aflevering gaan verander, neem kennis daarvan, dan spuitverf, dit is om die kruisies, die skyfies te verf, vir die kleuterskole, asseblief, dis belangrik. En dan ook die volgende een is 'n vraag een rondom die sop kombuis en wat nodig is, pasta en sopmeel en dat het in 2 liter roomhuisbakke gesit moet word. En na my oordeel is dit dan die afkondigings. Kom ons raak stil en ons vraag vir Fanny van Rooyen asseblief om vir ons te kom voorgaan met 'n gebed asseblief Fanny. Goeiemôre gemeente. Kom ons maak net ons bid toe. Hemel Vader, hier waar ons vanmorgen voor u staan, in u huis, Here, dankie dat ons hier kan wees. Dankie dat u vir ons gedring het om hier te wees. Here, dankie dat u ook gesê het, dat waar een en twee in my naam vergader, ek teenwoordig sal wees. Dankie dat u vanmorgen hier is, Here. Here, ons bid ook vanmorgen vir elkeen in die kerk, ons bid vir die prediker, Here, dat dit wat hy vir ons bring, alles sal wees tot eer van die naam, maar dat ons dit sal inneem en daar buiten sal gaan verkondig. Here, baie dankie vir die groot, groot liefde, dat die lief is vir mense, sondige mense. Dankie, Here, dat die elke dag by ons is.
Dankie vir die gaves wat U so mildelik aan ons uitgee. Vanmôre wil ons dankie sê, Here, vir die reën. Ons wil dankie sê vir gespaarde lewens. Ons wil dankie sê vir liefde, vrede, geluk. Ja, Here, alles kom van U af. En ons ontvang dit net elke dag. Here, dan wil ons ook bid dat hulle wat by 'n oop graf gaan staan hierdie week, dat U vir hulle sal sterk maak. En dat U sal gee dat alles wat hulle doen ook tot eer van U naam sal wees. Here, seën hierdie oggend. Seën ons in die res van die week. Behoed en bewaar elkeen van ons. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Dankie, baie dankie. Ek het so 'n bietjie van 'n langer inleiding tot die diens vanmôre om die raamwerk te verduidelik van waaroor dit gaan. Jy sal sien dit is ons eindig die kerkjaar af eintlik met hierdie Sondag, want volgende Sondag gaan ons oor in 'n kersangdiens en dan gaan die adventstyd begin. So dis die tweede Sondag van volleinding. En volleinding beteken 'n nadink oor die eindtyd. Met ander woorde, die adventstyd, advent beteken koms. Jesus adventtyd in die kerkjaar ingaan, dan dink ons aan die eerste koms van Jesus Christus. Sy mens word, sy kom na die aarde toe. Die seisoen van volleinding beteken ons dink na oor sy wederkoms, oor dat hy weer kom. Die eindtyd of eskatologie, eskatos woord vir die eindtye, en dalk praat ons te min daaroor, dalk dink ons te min daaroor, dalk in ons eie lewe as gelowiges, verloor ons partykeer die vraag en die nadink om te sê, maar waaroor gaan dit, wat beteken dit, dat die Here Jesus weer gaan kom, 'n tweede keer gaan kom. En dit kan 'n baie groot en 'n ingewikkelde gesprek ook raak. Op 'n stadium het ek gedink om iets te sê oor allerlei samesweringsteorieë en sulke goed. Glad nie daaroor nie, maar ek dink as jy deur die diens gaan en luister en deel, dan sal jy jou eie perspektief en raamwerk byvoorbeeld daaroor kan vorm. So ons sluit die kerkjaar af met die seisoen van volleinding om na te dink oor Christus se wederkoms, dat hy weer gaan kom. En as 'n algemene raamwerk dink ek is daar twee perspektiewe wat ons help om dit te verstaan in ons vraag in ons lewe as gelowiges. Die eerste perspektief kan mens baie eenvoudig stel om te sê, maar hier waar ons nou is, vanoggend 13 November 2022, as ons terugkyk, dan sien ons Christus se eerste koms na die wêreld toe. Dat hy Immanuel geword het, dat hy mens geword het. Dit wat ons weer gaan vier en nadink ook in die adventstyd wat nou voor ons lê, op pad na Kersdag toe. So dis sy eerste koms, as ons vanmôre sou terugkyk. Maar ook vandag hier, as ons vorentoe kyk, dan weet ons, hy kom weer. Dis sy tweede koms, sy wederkoms. So ons lewe vandag tussen hierdie twee punte. Tussen Christus se eerste koms en Christus se tweede koms. En dit behoort ons te help om vandag te kan lewe. Dit is 'n perspektief wat ons help om te sê, maar ons lewe is ingebed tussen hierdie twee punte van sy eerste en sy tweede koms. Dis die een, dink ek, perspektief wat ons help. Die tweede ene, en dit lê ook agter die teks wat ons gaan lees, is die vraag is, wanneer gebeur dit? Wat is die datum? Hoe moet ons dit verstaan? Is daar 'n tydorde? Moet ons as die aardbewings en die oorloë baie meer raak, 'n som maak en sê ons is nou 50% nader aan die wederkoms as wat dit sê nou maar 'n jaar of twee terug was? 'n Beeld om dit te verstaan is om te sê dit is soos wat jy na die berge sal kyk. En jy staan en kyk en jy sien 'n klomp pieke en spitse, maar van hier af kan jy nie regtig die afstand tussen hulle bepaal nie. Jy kan sien party is hoër en party is agter en voor,
maar in werkelijkheid kan daar groot afstande of korter afstande wees, en dit is baie moeilik om te sê, maar dis die precieze afstand, dis die chronologie, dis is het gaan verloop. Jy kyk naar die bergen en jy sien die bergen. Jy kyk naar die gebeure en dit sê vir jou vandag iets. Sonder om dan te sê, dis jaar, 10 jaar, wat ook al, wat het baie moeiliker maak. Uiteindelijk het die Heer Jesus self gesê, dis die Hemelse Vader wat die specifieke tyd weet. So dit denk ik is twee perspektiewe wat ons net help om, as ons oor die wederkoms en oor die eindtyd dink, ons help om dit te verstaan. Twee vaste punte en dat ons kyk na 'n bergspits en hoe dit uit mekaar uitlee. As fotum en seëngroet. Die gedeelte wat ons ook gaan lees, gaan ons nie hierdie stukkie lees nie, maar dit eindig met die gelykenis wat die Here Jesus vertel oor 'n vyeboom. Om iets te sê dat dit vir ons iets moet vertel van hierdie tyd. En ek lees dit dan vir ons as toetrede, die einde van Lukas 21. Kyk na die vyeboom en al die ander bome. Wanneer hulle reeds bot, merk julle dit self op en weet dat die somer naby is. So moet julle ook, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, weet dat die koninkryk van God naby is. Genade en vrede vir julle van God onze Vader, die Here Jesus Christus en deur die werk van sy Heilige Gees. Amen. Ons loflied vanmôre is Psalm 146. Ons sing vers 1, 4 en 5. En let op hoe sing ons en loof ons God as die koning en sy koninkryk en wat hy doen en wat gebeur in sy koninkryk. Ons sing staande vers 1, 5 en 6 van Psalm 146. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, U is die koning wat van altyd af regeer. U is die een wat redding bring, wat sorg, wat hierdie tyd en wêreld in U hand hou. Ons lewe in U koninkryk.
wat gekom het, besig is om te kom, en aan die einde van die tijd volledig zal kom. Heere Jesus, dit was die boodskap, toe op aarde was, dat die koninkryk nabij gekom het. Dankie dat u dit een werkelijkheid kon maak het, dier die eerste komst, dier die geboorte, dier die lewe, dier die kruis en opstanding. Dankie dat ons u vanmorgen kan aanbid, as ons Heere en ons Verlosser. Heere, ons is op pad na die tweede komst toe. Help vir ons om te verstaan wat het beteken dat u weer kom. Help vir ons om ook in vandag en hoe ons lewe in hierdie tyd iets te verstaan van u wêreld, u tyd, hoe ons u moet dien en eer, ook hier en nou. U het die Gees gegee as die een wat ons begelei, wat vertaal, wat verduidelik, wat met ons praat. As ons dan die woord lees, daaroor dink, daaruit lewe, is ons gebed, o Heilige Gees, dat u vir ons sal bystaan en sal help. Dat woorde en sinne ons lewe sal beïnvloed. Dat ons sal verstaan wat het beteken om in die wêreld en die koninkryk te leef. Ons kan moedeloos raak, ons geduld kan opraak, dit kan voel of ons geloof te min raak. Wil u daarom ons versterk, ook deur hierdie erediens, deur wat ons sing en sê en doen, sodat ons tot die eer kan lewe. Amen. Ons skriflesing kom uit Lukas 21. Ons gaan met mekaar saam lees, soos jy daar sien, vanaf vers 5 tot vers 19. Jy kan gerus die hele gedeelte lees. Ek wil eers ook net 'n paar dinge verduidelik uit die teks uit wat ons sal help om die teks te verstaan en te plaas. Die interessante is, dat as die Here Jesus hier praat in Lukas 21, soos die Lukas evangelie beskryf is, dan praat hy in die tempel. So dit wat hy sê en dit wat ons gaan lees, staan hy waarskynlik in die voorhof van die tempel en hy praat en hy sê sekere dinge in die tempel. Die gelykleidende gedeeltes in Matteus en Markus sê hy hierdie goed van die Olyfberg af. Kyk hulle na die tempel in Jerusalem, as die Here Jesus dit sê, maar in hierdie gedeelte is hy in die tempel. Dis waar Lukas hom plaas. Hierdie gedeelte het 'n baie sterk ooreenkoms ook met Markus 13. En jy kan gerus Markus 13 ook weer gaan lees. Een van die interessante verskille gaan oor die tyd van wanneer dit gebeur. In Markus 13 vers 30 en ook hier in die einde van die Lukas hoofstuk 21 sê die Here Jesus: "Ek sê vir julle, hierdie geslag sal beslis nie tot 'n einde kom voordat al hierdie dinge gebeur het nie." En die gedeelte wat ons gaan lees in vers 9 sê hy: "Maar dit sal nie onmiddellik die einde wees nie." Wat vir ons iets sê van die worsteling van die vroeë gemeente of gemeentes, hoe ons moet verstaan wanneer die Here Jesus weer gaan kom. Die tempel wat ons van gaan lees word in 70 na Christus verwoes. Waarskynlik is Markus voor dit geskryf en Lukas daarna. Ek sê waarskynlik, ons weet het nie 100% seker nie, mens kan het aflei, maar dis die manier daak wat ons help om dit te verstaan.
So kom ons lees hierdie gedeelte. Lukas 21 vanaf vers 5 tot en met vers 19. Ek lees vir ons uit die 2020 vertaling. Terwyl sommige praat oor die tempelterrein, sê, oor die mooie stene en die gewyde geskenke waarmee dit versier is, het Jesus gesê, dit wat julle hier sien, daar sal daar kom wanneer nie een klip op een ander gelaat word nie, alles sal afgebreek word. Hulle het om toe gevra, meester, wanneer sal hierdie dinge gebeur? En wat is die teken wat sal aandui wanneer dit gaan gebeur? Hy antwoord, pas op dat julle nie mislei word deur al daai baie mense wat in my naam na vore tree en sê, dis ek, of die tyd is op hande. Moenie agter hulle aanloop nie. Want julle hoor van oorloë en opstande, moenie vrees bevange raak nie, want hierdie dinge moet eers gebeur. Maar dit sal nie onmiddellik die einde wees nie. Verder het hy ook vir hulle gesê, een nasie sal teen 'n ander nasie optrek en een koninkryk teen 'n ander koninkryk. Daar sal hewige aardbewings wees. Op die een plek na die ander sal daar hongersnood epidemies uitbreek. Daar sal groot en skrikwekkende tekens uit die hemel kom. Maar voor al hierdie dinge oor julle kom, sal hulle julle gevange neem en julle vervolg. Hulle sal julle aan die sinagoges oorlewer en in die tronke opsluit. Hulle sal julle voor konings en prokurators sleep ter wille van my naam. Dit sal vir julle geleentheid wees om te getuig. Neem hulle dan voor om nie vooraf na te dink oor julle verdediging nie, want ek sal die woorde en wysheid gee wat nie een van julle teëstanders kan weerstaan of weerlê nie. Julle sal selfs deur hulle ouers en broers en familie en vriende uitgelewer word en hulle sal sommige van julle doodmaak. Julle sal ook deur almal gehaat word ter wille van my naam. Daar sal beslis geen haar van julle koppe val nie. Red julle lewens deur te volhard. Tot sover ons skriflesing. Vriende, ek het reeds vir verduidelik en gesê dat hierdie teks in die gedeelte en waaroor ons nadink is oor die volleinding, oor die toekoms. Waarheen is ons op pad? Die opskrifte hier sal jy sien is profetiese rede. Dit sluit aan by die ou profete tradisie ook uit die Ou Testament uit. Maar die profete in hierdie tradisie was nie 'n waarseer tradisie nie. Was nie 'n storie vertel tradisie in die sin van hier voorspel ek nou die toekoms nie. Die tradisie moet baie meer verstaan word om te sê maar hier is God se beeld en verstaan van hoe dit vorentoe gaan lyk en wat moet ek nou doen om daarby uit te kom. Ons lewe in onseker tye. Dit is tye van oorloë en moeilikheid en baie dinge waarmee ons kan vereenselwig. Hoe kry ons dit reg om te midde van hierdie lewe 'n sekerheid te hê, 'n beveiliging te hê, om klaar te maak, om te weet wat beteken hierdie tyd? Dat God se koninkryk naby is, dat hy gekom het en dat hy weer kom, om in hierdie tyd aan te hou ten spyte van, om te kan voortgaan en 'n perspektief te hê op waarheen is ons op pad. Drie sake staan in hierdie teks uit een wat mens half voorspelling sou kom noem, maar nie in die sin van 'n waarseer toekoms voorspel in daai sin nie, maar meer in 'n profete tradisie van dis merkers wat ons kan help om te verstaan. Die eerste ene is die tempel waar die Here Jesus dan staan en hierdie rede, hierdie verduideliking gee. Herodes het vir hulle 'n pragtige tempel gebou.
niet zo groot en imposant, soos die tempel van Salomo en dan wat weer herbouw was na hy afgebreek is en toe weer een keer afgebreek is. Herodes het waarschijnlijk in die jaar 1920 voor Christus met hierdie project begin om die tempel te herbouw, een tempel voor die Jode te bouwen. Waarschijnlijk so 10 jaar gevat om die tempel te herbouw. Interessant was dat hierdie tempel een oppervlakte, ek het nie geweet nie, toe ek in die week daarover gelees het, was het my interessant, waarschijnlijk een oppervlakte, sy fondatie so groot was, so Salomo'se tempel, maar nie die hoogte en die imposantheid van Salomo'se tempel gehad het nie. Die tempel word met wit marmer gebouw, en daar is ook hier en daar goud bekleding, en ook een spits of twee wat waarschijnlijk goud ingaat het. Wat beteken het, as jy op jou lijfberg gestaan het, of selfs verder, kon jy as jy naar Jerusalem toe gekyk het, kon jy hier die tempel helder en duidelik gesien het. In 70 na Christus word hierdie tempel weer heeltemal verwoes. Bietjie wat van hom oorgebly het, is waarschijnlijk iets van die klaagmuur, wat ons vandag nog in Jerusalem kan sien. En Lukas skryf dan hierdie evangelie na die tempel verwoes is. Ons moet die rol van die tempel in die Joodse godsdienst goed verstaan. Dit was een symbool, maar ook een werkelijkheid als die kern van hulle godsdienst. Dus hier waar hulle opgetrek het, 1 keer 'n jaar of 2 keer 'n jaar met een feest, waar hulle God kom aanbid het, waar die centrum was van die godsdienstige lewe, van die offers en die kultusse wat daar gebeur het, in die Joodse godsdienst. Dit was die oriëntatiepunt vir hulle godsdienst en al hulle bedrywighede. So die tempel was ongelooflik belangrijk in die Joodse godsdienst. En nou staan die Here Jesus in hierdie tempel en hy sê vir hulle, hierdie tempel gaan afgebreek word, tot op die grond toe. Dis die Messias, die Christus, wat hier staan en sê dat het gaan gebeur. En dan die vraag in hierdie tekst ook, wanneer gaan het gebeur? Wat moet als gebeur wat hiermee saamloop? Dan sê die Heer Jesus, moet julle nie laat mislei ter valse profete of valse Messias nie. Julle moet hierdie tyd goed verstaan en verstaan wat het beteken dat hierdie tempel afgebreek word. Dis die betekenis wat in hierdie tekst lê. Die ander betekenis het hy verwys na sy kruisiging en sy dood. Maar hier gaan dit oor die eindtye en wat voor lê. Dan hierdie vers 9, dit gaan nie onmiddellik gebeur nie. Die tempel gaan afgebreek word en daar gaan 'n tyd verloop. En julle moet die tekens verstaan tot en met die tweede koms. Hoofstuk 21 eindig dan ook weer met de voorspelling van Jesus se tweede koms. Hoe weet ons, hier waar ons nou lewe, waarheen ons op pad? Dit is dieselfde vraag wat die disippels vra. Hoe weet ons? Wat is die tekens wat voor lê? Dan maak hy twee voorspellings as hy wil. Die een gaan oor rampe wat algemeen is en die tweede een gaan oor vervolging wat baie persoonlik is. Die rampe noem hy algemeen. Dis oorloë, opstande, aardbewings, epidemies, hongersnode wat van voorkom. Dis angswekkende en skrikwekkende gebeure wat in die loop van die geskiedenis gaan plaasvind. Tekens, herinneringe, dat ons op pad is na die tweede koms toe. En in 'n sekere sin maak dit vir ons vandag nog sin. Ons ken oorloë, ons ken rampe, ons ken pandemies. Daar is nou oorloë aan die gang. Daar is nou gesprekke aan die gang oor aardverwarming, klimaatsverandering en die rampe en die invloed daarvan op. Die vraag is, wat sê dit vir ons? Hoe spreek dit ons aan as gelowiges dat ons in so 'n wêreld, in so 'n tyd lewe, op pad na Christus,
sy tweede komst toe. Die tweede wat hy na verwys, is vervolging en verraad. Daar sê hy, julle sal, sy volgelinge, sal vervolg word, julle sal verraai word. Dis persoonlik. Julle sal gevangenisstraf kry, julle sal gehaat word. Die sinagoges gaan julle verhoor en julle verban. Selfs julle familie en vriende sal julle verraai. Julle gaan swaar kry in hierdie wêreld. Iets hiervan lees ons bijvoorbeeld in Handelinge 2 wat met Petrus en Johannes gebeur het ook. Dat hulle so vervolg is en die Jode uiteindelik uit die sinagoges ook gegooi word. Vir vandag is dit moeiliker in die wêreld waar ons lewe hier is vervolging en swaarkry op hierdie vlak nie altyd deel van ons werklikheid nie. Hoewel in die wêreld daar Christene is wat ook individueel swaarkry en vervolg word en as gevolg van hulle geloof toegesluit word. Die kritiese vraag sou kon wees in ons tyd vandag vir ons. Hoe sigbaar is dit dat ek 'n alternatiewe lewe lei? Dat ek 'n volgeling van die Here Jesus Christus is. Dat ek maar nie net saam met die stroom lewe nie, maar dat wat ek doen en sê dit duidelik maak dat ek 'n volgeling is. Dalk gaan my dade en wat ek doen en leef en getuig as dit duideliker word, iets hiervan veroorsaak. Te midde hiervan, die rampe en die vervolging, is ons op pad na Jesus' tweede koms. En hier is na my verstaan die belangrikste deel van hierdie teks, dat Jesus Christus wil sê, in hierdie wêreld, in hierdie op pad wees na die tweede koms toe, sorg ek vir julle, bewaar ek julle, staan ek julle by. Hy sê daar is 'n geleentheid as dit gebeur, en jy sien dit raak, om te getuig. Dit wat Petrus en Johannes gedoen het, het hulle verhoor, maar die geleenthede wat ons ook kan hê, om te midde van wat gebeur, te kan sê, dis God se koninkryk wat besig is om te kom. Die Here Jesus sê, hy is hier by jou, hy sal vir jou sê wat om te doen. Interessant, hierdie tekst sê Christus self. Die Markus tekst sê deur die Heilige Gees. Beide. God is deur sy Gees en Jesus Christus werk in ons, staan ons by. In ons op pad wees, in ons getuienis, in ons verstaan, in ons praat hieroor. En dan eindig hierdie gedeelte met twee beloftes ook. Sy beskerming. Geen haar sal van julle hoof val nie. In hierdie proses sorg ek vir julle. Ek is by julle. Herinner aan die bergrede. Ek sorg vir julle soos die Vader vir sy skepping sorg. Is julle nie baie meer werd as dit nie? In hierdie reis is God nog steeds daar. Is die Here Jesus by ons? Loop hy hierdie pad, te midde van rampe, epidemies en swaarkry, die pad saam met ons. Die laaste vers gaan oor volharding. Volhard in jou geloof. Nie as 'n verdienste nie, maar as 'n belofte, as 'n bevestiging. In hierdie proses, in hierdie pad, het jy jou geloof. Het jy jou vashou aan Jesus Christus as die Messias, as die Verlosser. En hou daaraan vas, in jou verstaan, in jou leef van elke dag, dat hy saam met ons die pad loop. Lewe ten spyte van. 'N ander manier, 'n ander woord om te gebruik, op pad na die volleinding toe, is om te sê, jy lewe met hoop. Hieraan hou ek vas. Die simbool is die poppies uit die velde van Vlaanderen. Op 11 November om 11:19:19 eindig die Eerste Wêreldoorlog. Waarskynlik die mees vernietigende in terme van mensenlewens, oorlog wat die wêreld geken het.
dit was vernietigend. Mensen het gesterf. In die westelijke front, in Vlaanderen, huidige België, is die aarde stikkend geskiet en stikkend gegraven met artillerie en bomme en loopgrawe. Te midden van hierdie stikkende wereld kom hier die blommetjies op. Baie soldaten, en daar is baie verhale daaroor, het het vir geliefdes en familie gestuur en is van het nog gepers om te sê maar in hierdie stikkende veld is daar een blommetjie van hoop. Hierdie poppie word dan die symbool van Remembrance Day, wat ons die afgelopen vrijdag ook gehad het. Om te sê, te midden van hierdie stikkendheid, te midden van hierdie wereld wat uit mekaar geskiet word, is daar hoop. Dink aan die Heere Jesus wat weer kom. Ons is op pad na sy tweede komst. Daar sal nie 'n haar van jou hoof val nie. En volhard in die geloof, ten spyte van. Amen. Ek gaan vir ons voorgaan in een gebed. En as ek amen gesê het, gaan ons die vier verse sing van lied 519, Wees stil en weet. As jy die woorde sing as een gebed, laat het vir jou iets sê oor die tyd op pad na Jesus' tweede komst. Kom ons buig ons hoofd in gebed. Here Jesus, ons lewe in 'n stikkende wereld, wat ons nie altyd verstaan nie, wat ons moedeloos maak. Oorloë, rampe, epidemies, mense wat nie mekaar oor die weg kom nie. Ons eie swaar kry en sukkel baie keer ook in hierdie lewe. Dankie dat U beloof het, U sorg vir ons. U hou ons vas. Dat ons kan volhard in die geloof. Te midde van swaar kry, te midde van 'n oop graf, te midde van seer en pyn. Help vir ons om te weet, U het gekom en U kom weer, dat ons kan stil wees en vertrou. Amen. Die geleentheid om die Here met die dankoffer te dien.
Doch die wegraping het plaasgevind, is ook een teken van die tweede komst. Ons sal later daarover praat. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, dit wat ons gee, is ook een teken van ons dankbaarheid, dat in hierdie tyd, U vir ons sorg. Help vir ons om so om te gaan met dit wat ons het, dat het een teken word, dat die koninkryk kom. Amen. Ons gaan afsluit met ons geloofsbelijdenis om te sê, in hierdie tyd, glo ons nog. Dis ons geloof. En dan sluit ons af met een lied, wat gaan oor as hy by die Here, by die Vader is daar vir ons woonplek, ons wag op hom. Sal die wysheid ken, ons gaan net vers 2 en 3 sing, dit was 'n ou Halleluja lied. Kom ons staan en dan doen ons hardop belydenis van ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom, om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Vang die Seun van die Here, die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees en bly.